Goeiedag en baie welkom by Woordspieël. Ons is vandag by Lukas hoofstuk 17 en ek lees vir jou verse 7 tot 10. As een van julle 'n slaaf het wat besig is om te ploeg of om diere te versorg, sal hy aan hom, wanneer hy van die land afkom, sê, kom eet gou saam. Nooit nie. Hy sal aan hom sê, maak iets gaar vir aandete, bind jou klere vas en bedien my terwyl ek eet en drink. Eers daarna gaan jy self eet en drink. 'n Slaaf wat sy opdragte uitgevoer het, ontvang mos nie dank nie. Net so is dit ook die geval met julle. As julle alles gedoen het wat aan julle opgedra is, sê dan, ons is net niks werd slawe. Ons het bloot uitgevoer wat ons moes doen. Jesus vertel hierso 'n vreemde, maar 'n baie reguit storie. 'n Slaaf wat die hele dag gewerk het en moeg is, kom by die huis, maar hy verwag nie dat die meester hom nou moet bedank en moet bederf en vir hom nou moet sê, kom sit en laat ek vir jou kos maak en jou bedien nie. Nee, hy gaan verder en hy bedien sy meester. Hy put vreugde uit die feit dat hy sy meester kan bedien, want dit is sy plig en dit is sy vreugde. Hoe draai ons daarmee hierdie prentjie om? Hoe draai baie moderne Christenskap nie baie keer hierdie prentjie om te sê, ek verwag dat God my moet bedien en dat God vir my moet dankie sê, as ek vir hom iets doen, moet God dan net dankbaar wees. Ek dink my vreugde gaan daarin lê as God my gaan pamperlang en as God in al my wense voorsien. Maar Jesus sê nee, dit is nie hoe dit werk nie. Ons vreugde lê daarin om God te dien en te aanbid en te bedien. Ware vreugde in my lewe lê daar. Kom ons put ons vreugde uit daardie plek uit. En nie in die plek waar ons die hele tyd vir God vra en hy dit vir ons moet doen en vir ons moet dankie sê wanneer ons vir hom iets doen. Nee, my vreugde lê daarin dat ek my Skepper kan dien en aanbid. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ek U kan dien. Dit is waarvoor ek gemaak is en ek sal dit doen met vreugde. Amen. Die Here seën jou. Mag jy 'n wonderlike dag hê. Deel hierdie met iemand. Subscribe op die YouTube kanaal. Tot volgende keer.